Goeiemôre gemeente. Welkom by volgens erediens. Dit is, ek vra om verskoning dat ek nou so stadig beweeg. Ons het vanoggend soveel tegniese probleme met hierdie projekter gehad. Ek is agter met alles wat ek doen vanoggend. Baie baie welkom vanoggend. Mens kan sien die gemeente is nog op vakantie, nee. Dit lyk nog so, nee. Gemeente, maar baie welkom en mag julle vanoggend in besonder 'n boodskap ontvang wat julle ook na in die hart kan dra. Iets wat julle kan gebruik elke dag van julle lewe. Is alles reg? Was hy? Verskoon, moenie bekommer nie. Ons almal, dit het al met ons almal gebeur. Geliefdes, voordat ons met ons erediens begin vanoggend, kom ons dink aan 'n paar mense wat deur 'n moeilike tyd gaan. Verskoning maar my skermpie voor werk nou nie so mooi, so ek gaan met agter my kyk. Ons dink vooral vanoggend aan Dominee Sarel Church. Almal van julle is bekend met hom en ken hom goed. Ons het nou in die week geleer dat hy het terminale kanker en het is ook baie gevorderd. Maar ek weet ook dat hy vind berusting in die feit dat hy 'n vol en lang lewe gehad het en dat hy ook sy Heer en Heiland ken. So ek dink nie hy is mismoedig nie, ek dink hy is vol hoop. Hy is soos ons wat gelowig is in die Here Jesus. Dan dink ons ook in besonder aan ons eie sekretaresse Tannie Hannetjie Venter, sy het in hierdie week ook ernstige operasie ondergaan, iets onverwags en sy herstel nou ook weer by die huis. Ons is baie dankbaar dat sy ook weer terug by die huis is. Dan dink ons ook aan Tannie Lala Smit, oom Boet Barnard, wat ook deur 'n baie moeilike tyd die afgelope tyd is, oom Kobus en Tannie Ina Smoek. Hulle was in 'n karongeluk so 'n paar weke terug, dit was redelik ernstig gewees, oom was vol pyn en skete, maar het lyk of hy heel alright is. En Tannie Mara Kreer. Geliefdes, kom ons raak stil voor die Here en dan bid ons vir hierdie mense. Here Jesus, ons wil U nader vanoggend en vir U vra om by hierdie mense te wees wat ons vanoggend genoem het. Ondersteun hulle, Here, gee hulle krag en wees by hulle, Here, soos hulle U nodig het. Ons vind, Here, nederigheid in swaar tye. Maar ons vind ook by dit volharding. Want ons weet, Here, by U is daar hoop, by U is daar verlossing en genesing. Daarom, Here, vertrou ons op U. Ons stel ons vertroue ten diepste net op U. Want wanneer alles vergaan in hierdie wêreld, Here, kan ons op U staat maak. En so, Here, as 'n gemeente weet ons daar is baie mense wat deur moeilike tye gaan. Maar steeds, Here, bly ons nederig in U hande en vertrou op U Vader Skepper hande. Ons bid dit so, Here, in U heilige naam alleen. Amen. Geliefdes, kom ons staan en groet die Here vanoggend met 'n lied in ons hart. En ons sing lied 164. Ons is almal hier te saam. Sy getrou en daardeur is ons sou sy eie
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, so sê die Here, hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie, want ek is by jou, sê die Here, ek sal jou red. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, die Here het ons met sy seën gegroet. Kom ons antwoord daarop deur saam te sing uit lied 400 vers 1, 2 en 3. Broers en susters, in Job 11 vers 11 lees ons, God ken skynheilige mense. Hy sien die sonde raak. Kom ons meet ons lewe aan God se wet, volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie eer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier of jou vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie
iemand anders huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onsself aan Godse wet gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarom ons skuld bely. Ons sing saam uit lied 238 vers 1, 2, 3 en 4. Broers en susters, ons het so pas in ons lied ons sondes vir God bely. Hoor dan Godse genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms. Kom ons sing saam uit lied 492. Halleluja.
Geliefdes, soos u weet, is ons in lijdenstijd, waarin ons tijd spandeer met de kruisiging van ons Heere Jesus Christus. Ons tijd spandeer met ons eigen gebrokenheid, en waar ons achterkom dat die gebrokenheid wat ons elke dag beleef, ook diezelfde gebrokenheid is wat Jesus aan die kruis beleef het, en dat het is juist daar die gebrokenheid wat hij ons van verlos het. Wat ons kom van genees het, wat ons kom heel het van. En daarom wil ik vanochtend weer, soos elke zondag, in die laatste paar weken, die geleentheid gebruik vir een oomblik van stilte. Een oomblik van stilte waarin ek vir u wil vra om te reflecteren oor een besondere belangrike vraag. Wat beteken die genade van God vir jou? Wat betekent die genade van God voor jou in jouw leven? Kom ons neem stilte en gebrokenheid. Amen. Ons skriflesing vir oggend, geliefdes, kom uit 2 Korintiërs 6 vanaf vers 1 tot en met vers 13. Hierdie gedeelte word beskou deur kenners en allemaal wat het eindelijk maar lees as 'n tekst wat ons kan noem as 'n apologetiese tekst van Paulus af. En daarom is dit ook een bijzonder verochende apologetische preek. Nou, apologetisch betekent niet vanochtend verskoning nie. Dit is niet apology nie. Apologetisch betekent om te verdedig, om op te staan voor dit waarin jy glo, om hard op te stel waar het is waarin jy glo. En daarom stelt Paulus dit ook so, om duidelijk te maken aan die gelowiges van die Korintiërs, die gemeente in Korinthe, wat het is wat hulle glo en hoekom hulle dit behoort te glo. En besonder vanoggend wil ek ook van ons perspektief af, ons gemeente en ons kerkse perspektief af, ook diezelfde zaak met u stel. Dit speel in by die kruisiging van die Heere Jesus Christus. Dit vraag vanoggend die vraag van die waarde daarvan, en wat ons in ons moderne wereld daarmee maak, en hoe ons kies om vandaag die kruisiging en die genade van God te hanteer. Ons lees, hoe sê Paulus volgend, hierdie tekst vir ons. 2 Korintiërs 6 vanaf vers 1 tot 13, dit sê, as medewerkers van God, doen ek een beroep op julle, om te sorg dat julle genade, dat jylle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Ek wil daar die versie weer lees. As medewerkers van God doen ons een beroep op jylle, om te sorg dat jylle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, dit is God, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor, en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is die regte tyd. Nou is dit die dag van redding. Ons wil nie hê dat daar met ons bediening fout gevind word nie. Daarom gee ons ook niemand aanleiding tot aanstoot nie. Maar in alles laat ons ons ken as dienaars van God. Dit doen ons met baie geduld en verdrukking, ontbering en nood. Ons is geslaan, in die tronk gegooi, en in oproere beland.
Ons het zwaar gewerk, nachten zonder slaap deurgemaak, en honger gelei. Ons het onberispelijk opgetree met begrip, met verdraagzaamheid en vriendelijkheid. Dit alles het ons gedoen door die Heilige Gees, door oprechte liefde, door die woord van die waarheid, wat door die kracht van God, en door die kracht van God. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Daar is in wat ek weer ook lees. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Ons ontvang eer en oneer, ons word beledig en geprys. Ons word behandel as verleiers en toch is ons betrouwbaar. As onbekendes en toch is ons goed bekend. As stervendes en soos julle sien ons lewe. As gestraf, maar ons is nie doodgemaak nie. As bedroefdes en toch is ons altyd opgeruimd. As armes, maar ons maak baie ander ryk. As mense wat niks het nie, en toch besit ons alles. Ons het openhartig met julle gepraat, Korintiërs, ons harte is vir julle wyd oop. Ons het nie ons harte vir julle gesluit nie. Julle het julle harte vir ons toegesluit. Ek praat met julle as my kinders. Doe dan ons wat ons aan julle gedoen het. Maak julle harte ook wyd oop. Tot sover ons skriflesing vir oggend. In die begin was die woord daar, die woord was by God, die woord was ook self God, die woord het mens geword en onder by ons kom woon. Die bekende vader van communisme, Karl Marx, het eens op 'n tyd gesê dat geloof in God of God self is die pynpil vir die massas. In Engels het hy het gebruik om te sê the opioid of the people. Hy probeer deur daardie stelling sê dat God is niks meer as net hierdie versagtende, vergemaklikende ding wat in ons lewens inkom. Om net ons lewens 'n bietjie makliker te maak tydens al die moeilikheid waardeur ons gaan. Dat het is ten diepste wat hulle in Engels noem 'n coping mechanism. 'N manier om die lewe te verdra. 'N manier om deur hierdie lewe te gaan sonder om in totaal en al in een te stort. Ek wil volgens vir vra of dit waar is. Is dit al wat God doen? Is dit al wat God beteken? Is God 'n pynpil vir al jou probleme? Is God die een wat jy gaan en sê, ek het nou seer, so ek gaan nou God gebruik. Ek gaan nou tot hom bid, en ek gaan hom aanbid, en ek gaan kerk toe gaan, en dan gaan ek beter voel. Ek gaan die dominee kry om 'n paar woorde te kom spreek, ek gaan 'n paar gebede van 'n paar vriende ontvang. Jong, en dan is ek weer reg. Die depressie vervaag en verval soos wat ek met God besig is, het soos wat ek God gebruik. Ek wonder, geliefdes, of dit nie dalk die manier is hoe ons vandag in ons moderne wêreld God gebruik nie. Ek wonder of Karl Marx in hierdie stelling nie dalk reg is.
Dalk is hy nie ten diepste reg oor die aard van God nie. Maar dalk is hy reg oor hoe ons God gebruik. En volgend wil ek vir u een voorstel maak. Een voorstel ten diepste wat in die fondatie van ons kerk gelê is. Die fondatie van wat het beteken om hervormd te wees. Want om hervormd te wees is ten diepste uniek op zichzelf. Maar hervormd te wees spreek van een hervorming wat plaasgevind het vanuit een kerksysteem uit waaruit ons voorvaders uitgekom het. Ek wil vanochtend met u een nuchtere, deurdagte boodskap lewer, waarin u ten diepste technisch kan verstaan en beleef wat ons as gelowiges in hierdie kerk glo oor God. Hierdie is belangrik. Meer belangrik as wat u dalk vanochtend opgestaan het en besef het. Maar hierdie gedagte, hierdie geloofsfondatie is besig om in ons moderne wereld te vervaag en verlore te raak. Die jonger generatie en my generatie en die generatie wat na my kom, het verleer wat het beteken om in die genade van God te glo. En het in diepste in die tendens en in die gewoonte geval om God te gebruik, soos een pijnpil. Daarom, geliefdes, wil ek vanochtend ten diepste in lijdenstijd weer aan u bekend maak die gebrokenheid van ons eie geloof. Die gebrokenheid van ons fondatie wat ons van onszelf gestel het. En soos u weet, een fondatie met krake maak dat die huis in mekaar stort. Daarom sal ons weer met oopgrou en die fondatie herstel. En hierdie ten diepste is voorbij een baie persoonlijke preek, en op universiteit het hulle my altijd gewaarskie en gesê, moet asjeblief nooit te persoonlijk raak nie. Maar ek wil vanochtend iets met julle deel uit my eie lewe uit. Iets wat met my gebeur het en my verhaal van hoe ek gekom het waar ek is vandag in die hervormde kerk as 'n predikant. En het sluit in vooral by hierdie gedeelte wat ons vanochtend saam gelees het. Want as 'n kind wens ek het gehoor by iemand wat vir my sou sê hoe genade werk. En wat genade ten diepste beteken, en wat die waarde daarvan is. Want vir my, was genade maar een baie likrake, kunstmatige ding gewees. Maar net een deel, een aspek van die geloof wat ons opgeneem het, by al die ander dinge. Sonder om te besef dat genade, een van die centrale en belangrike dele, van ons geloof is. In my lewe het ek maar deur fases gegaan soos enige tienerseun maar deur fases gegaan, was maar ook verlore en alleen op 'n punt gewees in my lewe. Ek het op 'n punt gekom waar ek my lewe aan die Here toegewy het. Nou, wie van julle het al ooit daardie stelling gehoor? Van 'n persoon wat sy lewe aan die Here gee, tot bekering kom en totaal en al aan die Here oorgee. Ek het self so 'n bekeringsoomblik gehad, en dit het gebeur op die 13de December 2007. Ek onthou dit nog soos gister. Nou, in hierdie gebeurtenis in my lewe, hierdie reddende dag, het ek geen gereedskap gehad om te verstaan hoe om met die geloof te werk. Ek het net geweet dat ek was verlore en die Here het my gevind. Daarom het ek na my eerste beste naaste vriend toe gegaan, wie sy pa 'n pastoor was van 'n kerk, en ek het gevra dat hy my moet help.
leiding gee, soveel woorde. Hy het gesê, ek moet het draai gebaak by sy kerk. Ek het het gedoen en het fantastisch beleef. Van die ookie wat totaal al verloren was, het ek hierdie moderne muziek en opleving totaal en al myself daarin gedoop. Ek was oorweldig daardoor, ek was totaal en al ingeslik deur hierdie atmosfeer. Wat hulle vandag noem praise and worship, waar mens dans en sing, jou hande in die lig opsing en skree hardop uit, soms in vreemde klanke en tale, waar mense sommer links en rechts gedoop word en waar jy vorentoe geroep word om tot bekering te kom. Ek weet, ek het hierdie oomblik gehad, maar ek kan nie beloof, daar en daar die atmosfeer was het so aanloklik dat ek maar amper elke sondag daarna voor by die podium gaan staan het en weer my lewe vir die Here gegee het, oor en oor en oor. Vir jare was ek toegewyd. Ek was 'n toegewyde charismaat van formaat. Nou ek wil volgens vir jy sê, daar is niks fout daarmee nie. Ek ken daar die geloofstruktuur en ek het 'n waardering daarvoor. Maar ek het iets ontdek. Ek het genade ontdek. En die genade van die Here het my op 'n ander pad gestuur. My vriende wat destyds na my gekyk het en half ook my gesien het as 'n voorbeeld van hoe om 'n Christen te wees, sien my vandag en wie ek vandag is as 'n Fariseer. As 'n ou wat nou vandag totaal en al verlore en lost is, omdat ek 'n ander geloofstruktuur begin volg het. Ek het 'n meisie ontmoet, ek steeds saam met die meisie, en op hoërskool het sy my arm getrek, soos enige meisie maar met haar boyfriend doen, na haar kerk toe. Dit was 'n hervormde kerk gewees. Vir my was dit wildvreem. Wildvreem, nie omdat ek het geken het nie, maar omdat ek van dit vergeet het. Ek het groot geword in die hervormde kerk, dit was iets normaal vir my, dit was waarin ek bekend was, my oupa was voorzitter van die ouderlinge, dit was deel van wie ek was, maar deur die tyd het verloor. Toe ek saam met hierdie meisie in die hervormde kerk sit, het ek gedink, oh no, kan nie wees nie. Ek kan nie in hierdie kerk aanbid nie. Het is vervelig, die muziek trek my nie aan nie, mense kyk vir my snaaks aan as ek my hand in die lig opsteek, hulle wonder of ek 'n vraag het. En so het ek maar sondag na sondag net vir die liefde soontoe gegaan. Self so ver gegaan om saam met hierdie meisie in die sondagskoolklas te sit. En daar is sondagskoolklas, het 'n groot verskil gemaak in my lewe. Daar is sondagskoolklas stelselmatig, het ek geleer dat ek 'n baie verwronge idee gehad het van wat genade is. Want sien, genade vir my, het beteken dat ek skoon moet wees. Genade vir my het beteken dat ek wat so gebroke en gevlek is, moet weer heel word. Genade vir my het beteken dat Jesus het gekom en het 'n towerstokkie gevat en my kom skoon was. Genade het beteken dat hierdie feilbare mens wat ek is, in al my gebrokenheid, as ek nie reddaarsgebed bid nie,
as ek nie op een sekere manier rondspring en dans nie, dan is ek nie gered nie. Het probleem hiermee, geliefdes, is dat ek sien een klomp jong Jean de Beers deesdae rondloop. Ek sien kinders wat geloofsbelijdenis afgelê het en steeds iewers in een ander kerk tot bekering kom. En nie besef dat die genade reeds vir hulle geld nie. Ek het 'n predikant in die hervormde kerk geword, omdat ek agtergekom het, dat genade hang nie van my af nie. En vir soveel jaar in my lewe, was genade die enigste ding, wat ek vir myself kon doen. Het God hier die item geword, waarby ek beter oor myself kon voel, oor my eie gebrokenheid. God het hier die geneesmiddel geword, dat wanneer dit sleg gaan in my lewe, het ek begin God gebruik en weer sê, ach, dalk moet ek gedoop word, dalk moet ek dit of dat doen, en dan voel ek beter. Maar vandag hoor ek die stem van Paulus wat echo deur die eeuwe. Sorg dat die genade nie te vergeefs is nie. Dit ten diepste is my boodskap vir julle vandag. Sorg dat die genade van God nie te vergeefs is nie. Op die regte tyd het God redding gebring. Op die regte tyd. Nou wat bedoel ek as ek hierdie sê? Wat Paulus hiervan praat is, dat daar was 'n dag en 'n oomblik, toe genade moontlik geword het. Toe redding gekom het. En daardie dag, daardie regte tyd, was nie gewees toe jy 'n besluit gemaak het vir God. Was nie gewees toe jy gekies het om God te volg nie. Die genade het moontlik geword. Op die tyd, die regte tyd, en dag, toe die Here sy laaste asem uitgeblaas het. Met die woorde, dit is volbring, het Jesus 'n streep getrek. Het hy genade moontlik gemaak vir elkeen van ons. En hoef jy nie genade te gaan soek of genade te skep nie. Nee, dit is klaar daar. En dit, geliefdes, is iets wat ons vergeet het. Dit, geliefdes, behoort ons as hervormers te bewaar. Want dit is deel van wie ons is en ons erfenis. En ons erfenis sê ons, nee, jy hoef nie meer as een keer gedoop te word nie. En ons erfenis sê ons, nee, jy hoef nie hiervoor te kom staan en jou lewe vir die Here te gee nie. Want die Here het sy lewe vir jou gegee. En die genade is nie te vergeefs nie. Want op die regte tyd, op die regte oomblik, het die Here jou kom red. Nou wat beteken dit? Beteken dit dan, dat ons nie in toewijding hoef te leven nie? Beteken dit, dat het is een of ander universele redding? Allerminst nie. Ek wil vanoggend vir jy een beeld gebruik, wat dalk dit die beste beskryf. Ek is nou die dag besig om met so'n handpompie Luke se fiets, se bande op te pomp. En Luke wou graag gehelp het. Luke kom en hy vat die pompie en hy begin dit te werk, maar ek weet ten diepste, hy weet nie hoe om dit te doen nie. Ek weet, as 'n pa, gaan hy dit nie reg kry nie. Hy het dit nog nooit gedoen nie en hy kan dit nie doen nie. Maar by sy eie kragte probeer hy dit doen en ek sê vir hom, laat ek jou help. Laat ek vir jou wys hoe om dit te doen.
Luke, met alles wat hy stoei, kry dit nie reg nie, en naderhand sê, oké, okay, dis reg, doen dit. Ek wys vir hom mooi hoe om dit te doen, en naderhand raak hy verveeld, en hy loop weg, en doen sy eie ding. Want soms as jy self iets oorneem en alles doen, dan hoef hulle ons niks te doen nie. Dan doen jy alles. Ou klein Ryan kom nader en sê, ou babataal, en hy wil ook help, want hy is soos 'n spons en wil ook net doen wat Luke doen. En ek vat ou Ryan se handjies en sit dit op my hande en pomp daar die stuurwiel. As ek my hande sou los, sou hy dit nie kon doen nie. Maar met my hande op syne, het hy 'n aandeel gehad aan dit wat ons gedoen het. Wat hierdie voorbeeld probeer sê is dit, dat die genade van God word te vergeefs op twee wyses. Dit word te vergeefs in die oomblik as ons alles doen en niks aan God oorlaat nie. As ons alles in ons onkunde probeer doen en sê dat God maar net daar is, dan dink ons ons kan hierdie lewe by onsself aanpak en ons vorm ons eie genade. Om het anders te stel, baie van ons is christene in die kop, maar atheïste in praktyk. Christene, wanneer ons daaroor dink, maar wanneer ons moet loop, dan is ons atheïste. Ons wil alles doen. Ons wil alles doen. Ons wil die genade verdien. Ons wil die genade elke keer bewerk. Ons wil maak dat redding vir my moontlik is deur wat ek doen, hoe ek bid, hoe ek dinge sê, wat ek sê, hoe ek dit sê, wanneer ek dit sê, vir wie ek dit sê. Want so verdien ek my genade. Dan het ek alles gedoen. Terwyl God daar staan en sê, laat ek jou wys, laat ek jou help. Op die tweede wyse, hoe genade te vergeefs word, geliefd is, is wanneer God alles moet doen, en ons doen niks. Die oomblik, wanneer ons sê, ach God red, let go and let God, sê hulle, nee. Wanneer alles op God se hande lê, en ons niks doen nie. God sal sorg vir sy kerk, man, niks gaan met die kerk gebeur nie. God sê mos in Openbaring, hy sê mos in al die plekke in die Bybel, sê mos vir ons oral deur Filippense tot Korintiërs, tot oral rond, elke knie sal buig, elke tong sal bely, ons hoef nie te worry nie. Maar ten diepste, wat dan? Ons sit agter oor en God moet al die werk doen. Wat se lewe het ons dan? Dis 'n lewe sonder waarde, sonder enige waarde. Dis iemand wat 'n huis bou, maar dit is te vergeefs. Dis soos Psalm 127 vir ons sê, as die Here die huis nie bou nie, soeg die wat daaraan bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Soos om rond te loop, sonder lyding, verlore in hierdie lewe, maar steeds te dink jy is op 'n manier gevind. Vanoggend wil ek jy vra, dat die Here jou hande moet vat, dat jy ten diepste moet leer wat het is om afhanklik te wees van God, en in sy genade te rus. Op te hou stoei, op te hou werk om die genade te verdien, om nie agterloosig te wees daarmee nie, om nie lukraak daarmee om te gaan nie, om dit nie te gebruik as 'n pil om jou beter te laat voel nie.
maar om te rus in die genade van God. Dit is hoekom hy gesterf het. Hy het gesterf op hierdie aarde, sy lewe oorgegee, en is geen klein saak nie. Daar die oomblik van redding was nie maar net nog een oomblik in jou geloofspad nie, nie maar net een deel van die verhaal van God nie, maar het is die hoogtepunt van die verhaal van God. Dit is die grootste oomblik, keer oomblik in elkeen se lewe. Dit is daar die bebloede oomblik van die kruis, wat jou te doen tot op jou knieën en wat jou te bring tot die plek van nederigheid. Dit is een plek van stilte, geliefdes. Dit is een plek van inkeer waar jy stilstaan en achterkom en oorweldig word door wat die eeuwe heen voor en toe vir jou beteken. Dit is een toekomstgedrewe redding. Dit is een redding wat voor jou bedoel is in elke facet van jou leven. Nie maar net in dele nie. Nie maar net in oomblikke nie. Dit is nie maar net in daar die oomblikke waar jy verloren voel nie. Maar in elke deel van wat jy is. Sorg dat die genade van God niet te vergeefs is nie. Moet nie laat het by jou voorbij gaan nie. Moet nie daarmee mors nie. Sorg dat die genade van God nie te vergeefs is nie. Amen. Kom ons bid saam. Heere Jesus, ek kan my lewe nie reg bid nie. Ek kan genade nie verdien nie. Ek kan genade nie skep nie. Ek kan hard probeer, Heere, elke keer voor u neerval, maar steeds, Heere, onbevoeg om het self te doen. Steeds kom ek tekort, Heere. Steeds bly ek gebroken. Steeds feilbaar. Ek weet, Heere, dat ek kan nie skoon wees nie. Wit soos sneeu, Heere, kan ek nie meer wees nie. Deur my lewe heen, Heere, het ek bevlek geword en die vlekke is diep in my ingebere. Maak nie saak, Heere, hoe hard ek probeer om daar die vlekke af te was nie. Ek kan het nie doen nie. Daarom, Heere, beteken u genade alles vir my. Daarom, Heere, beteken u genade alles in ons lewens. U genade, Heere, is nie vir ons te vergeefs nie. Is nie vir ons iets waarmee ons speel nie. Nee, Heere, ons rus in daar die genade. Ons vind hoop daarin. Ons hoef nie oor en oor daarby te gaan lê nie. Nee, Heere, ons staan sterk daarin. Die genade is die fondasie van ons lewens, Heere. Dit maak dat ons sterk en stevig staan. Dit is daar die rots, Heere, wat u vir ons van vertel het in die bergprediking. Dit is daar die oomblik, Heere, waar ons nie kan terugkeer en oor gaan na die plek van aanbidding. Nee, Heere, ons bly in aanbidding in elke facet en elke oomblik van ons lewens. Ons rus in die genade. Ons leef die genade. Ons hoef nie te bid vir die genade nie. Ons hoef nie te soebat en te smeek nie. Nee, Heere. En daar die woorde, daar die kostbare woorde, dit is volbring.
Daar, Heere, het U het vir ons moontlik gemaak. En in al ons gebrokenheid, en met al ons vlekke, Heere, vind ons hoop in daar die woorde. Ons het niks meer nodig as dit nie. Laat die Heilige Gees, Heere, kom rus oor elkeen van ons. Oor elkeen van ons wat glo in die genade. Oor elkeen van ons wat oortuig is, Heere, van hierdie genade. Maak ons rus, Heere. Bring ons tot rus. Gee ons stilte. Amen. Geliefdes, kom ons sluit af met lied 514, een lied van zekerheid. Ek weet verseker. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee. Amen. Geliefdes, voordat ek die afkondigings vanoggend doen, wil ek eers uitnodiging aan u uitstuur. Ek het in die laaste tyd agtergekom dat ek dink daar is 'n groot stuk onkunde, maar nie net onkunde nie, 'n stuk onsekerheid by hervormers en vir die van ons wat in ons kerk glo en die manier hoe ons glo. Ek wil u uitnooi, as enige iets van hierdie preek vir u onduidelik is, as iets vir u nie verstaanbaar is, dan wil ek u uitnooi om met my te kom praat, en vir my daardie vraag te kom stel, dat ons daar kan praat. Ons geliefdes behoort weer 'n trots te vind, 'n trots in ons geloofsstruktuur, want ons kies hierdie.
En ons baie kerkelijke strome daar buiten, baie kerkelijke maniere om die Here te aanbid, en allemaal het sy eie rechte plek, allemaal een goede plek, allemaal deel van die lichaam van Christus. Maar ons behoort te verstaan wat er deel van die lichaam van Christus ons in is. Ons behoort zekerheid daarin te hee, zodat wanneer ons met mensen praat, zodat wanneer ons met mensen omgaan, ons weet hoe om daar te praten, wat om te zeggen, wat die antwoorden is, wat van ons oortuig is. Ek nooi jy uit, ek moet nooit skaam wees om hierdie vraag te vragen. Baie dankie. Een paar afkondigingsgeliefdes voordat ons uit mekaar uitgaan. Soos jy weet, is daar een WhatsApp groep. Stuur het asseblief op die foon, as jy graag boodskappen wil ontvang. Dan geliefdes, paar verjaarsdag. Vandaag is Tannie Bonnie Becker sy verjaarsdag. Een wonderlike Tannie Bonnie daar by haar mot. Sy is 85 vandaag. Wat een wonderlike mijlpaal, 85. Baie, baie geluk Tannie Bonnie. Dan Anel Armse verjaar ook, die vierde, baie geluk Anel. Die zesde is Liesel Tolmein en ook Fali. Sy verjaarsdag verjaar al op diezelfde dag. Ah, oké, wonderlik. En die negende is Esti van der Merwe en ook Marilies Garber se verjaarsdag. Baie, baie geluk met julle verjaarsdag, mag die Here julle ryklik seën. Op ons kalender, die skool op in die vijfde, en dan skop ons katechese ook weer af. Die 5 april is ook Bijbelstudie, dis dinsdag om 9:00, en die 5 is ook bloedskenk, dieselfde dag ook bloedskenk in die saal. Dan geliefdes, soos jy weet, ek herhaal dit maar net weer, ons het nuwe wijksindelings, gaan kyk in die saal, of daai wijke, of eer by die rechte wijk is, of als daar recht is. Oom Jan, het ons al enige doeken ontvang, enige volwassen doeken. Ja, het ons. Amot, is dit? Oké, so ons het al een paar doeken ontvang. Ons is baie dankbaar vir daardie skenkings, ons waardeer het opreg. Indien jy dalk weer een pakje of twee wil skenk, is jy welkom. Ek dink het sal verseker help. Dan geliefdes, die 19 Augustus gaan immer groen, ook weer een boemelaars aand hou. Ons gaan boemel met een vrolijke orkest. So asseblief, al ons 65, nee, en op, wat sy ouderdom is ek reg, 65, 60, 60 en op, julle is welkom om daar ook deel te gaan wees. Dan die recepteboek natuurlijk van die NHSV is steeds beskikbaar, baie dankie. Geliefdes, kom druk een kopie thee saam met ons, mag die Here julle ryklik seën, tot ziens vir julle allemaal, bye bye.